van God na harte wat verlang. Bring hy vrede na die mense wat ontvang deur die boodskap van die Lam. Deur die boodskap van die Lam is daar mense wat liefde nou verstaan. Een vaderhart ontvaar om hom oor elke staan. Deur die boodskap van die Lam en deur die bloed van die Lam het hy ons bewys. Hy het ons eerst nou lief gehad, met sy volmaakte liefde ons harte aangeraak. Deur sy bloed is ons bevrijd, in ons harte sal hy ewig blij. Hy het ons eerste liefde gehad, sy volmaakte liefde ons harte aangeraak. Die boodskap van die Lam.